Ek weet, ek moet gezond eet. Maar partykeer is dit 3 uur die oggend en dan moet ek nou 'n burger eet. Dit is ook hoekom 'n kitskos restaurant wat nie tot laat in die aand oop bly nie, glad nie sin maak nie. Nog 'n vreemde konsep is miskien 'n gesondheidsrestaurant wat wel tot laat in die aand oop bly. Hoe baie het jy dit al gesien? Was jy al ooit 3 uur die oggend lus vir 'n heilsame slaai? Ek het so gedinkie. En het werk baie dieselfde met musiek ook. Ek het ook al in 'n onbewaakte oomblik in die vroeë oggend hier in myself betrap dat ek besig is om te langer. Dit gebeur, is okay. Is dit? Ek dink eintlik die wetenskaplike term daarvoor is die vastrap betrap. Good one. In elk geval, dis nie nodig dat kitskos my te veel pla nie. Ek hoef nie die hele tyd om tevrede te wees daarmee nie. Ek bedoel, niemand dwing my om deur die drive-thru te ry nie. So ek hoef ook nie die hele tyd om tevrede te wees oor Afrikaanse musiek nie. Ek weet dis maklik om te kla oor al die klisjées en hoe alles dieselfde klink en die formules wat hulle die hele tyd volg, maar ek dink ons het eintlik na 'n punt bereik waar selfs die grappies oor geuite lirieke geuite grappies geword het. Dink aan, hoe lank laas het jy regtig die lirieke sokkie en bokkie in 'n liedjie gehoor? Lang laas. Ek het dit lang laas gehoor. Wel as dit die geval is, dan is dit seker nie meer geldig om te sê dat ons te veel sokkie bokkie treffers op buite nie. As 'n liedjieskrywer is die beste ding wat ek kan doen, as ek ontevrede is met Afrikaanse musiek, dan moet ek meer van die musiek skryf wat ek graag wil hoor in Afrikaanse musiek. En ek kan die kunstenaars wat reeds doen waarna ek glo, ondersteun. En as jy ontevrede is met Afrikaanse musiek, maar jy is nie 'n liedjieskrywer nie, dan kan jy net eenvoudig meer luister na die musiek wat jy graag wil hoor en dit meer speel by jou volgende braai en dit speel in jou kar waar jou vriende dit kan hoor. En dit geld vir ander oortuigings ook. Die vraag is, wil jy ontevrede wees met goed of wil jy dinge verander? Dis dit.